Nomma kampe, of Numa, soos dit in die Grieks uitgespreek word, wat beteken asem van die Heilige Gees. Ons roeping, Lukas 4 vers 18 tot 19. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. If you've been walking the same old road for miles and miles, if you've been hearing the same old voice at the same old lies, if you're trying to fill the same old holes inside, there's a better life, there's a better life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom, a savior, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. We've all searched for the light of day and the dead of night. We've all found ourselves worn out from the same old fight. And we've all run to things we know just ain't right. And there's a better life, there's a better life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom, a savior, he's a prison shaking savior. If you got chains, oh, he's a chain breaker. If you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify. Ons lese is om sout te wees. Sout wat mense dors maak vir Vader se lewende water. Ons harte is absoluut om huwelike op die Vader se woord te fondeer. Emosionele en fisieke genesing, verlossing en vrymaking. Toerusting van die liggaam. Heilige Gees geleide leiers op te rig. Ondersteuning en nasorg. En liefde, liefde, liefde. Hallo, ek is Louise Genis. Ek was hierdie naweek by die Nomma kampe gewees. En wow, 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 wow. Dit was, dit was regtig amazing. Julle, ek het mense gesien daar wat 'n totale overhaul gekry het. Die Nomma kamp, wow. Ek het 'n paar jaar terug my hart vir die Here gegee en so 'n bietjie gebackslide. En wat die Nomma kamp gedoen het, is my net herinner aan hoe awesome die Here is en hoe goed hy vir ons is en waarop ek die laaste paar jaar weer uitgemis het op die Here is. Hi, ek is Anushka Kreer van Potgietersrus in Limpopo. Die Nomma kamp is my favorite plek na my huis en my kerk, is dit my favorite plek in die wêreld. Dit is die plek waar ons tools kry, geshape word, geëquip word om 'n verskil, 'n groot, groot verskil in ons eie huise te kom maak en ook in ons gemeenskappe te kom maak en vir die koninkryk te kom werk. Vir my het dit net weer die liefde van Jesus weer gestuur in my en ek het dit regtig nodig gehad om net weer te besef wat beteken God in mense lewe. Ja, dit is waar jy amper soos 'n instant family kry. En as jy terugkom van die kamp, is jy so empowered, want jy het soveel woord en kos gekry en a practical presentation of what the body of God looks like on earth. Nomma kampe is die beste ding waarop ek ooit gegaan het.
So, dit is belangrik vir elke vrou, vir elke mens daar buite, om te kan weet hoe lief God daar het. En om dit te kan beleef, saam met soveel gelowiges, is een awesome belewenis. Dit het definitief 'n verskil in my lewe gemaak en ek sal dit aanbeveel vir enigiemand wat ernstig is oor God. As hy, dan kom flou. Noma Kampe is iets wat in so kort tydperkie so ongelooflike impak in my lewe gehad het. En nie net in my lewe nie, maar my huwelik ook. My man was ook op een van hulle kampe en hy het as ander mens teruggekom. So ek kan regtig uit my hart uit sê dat Patsy en Peer regtig nie net by die kampe mooi te doen nie, maar daar agterna en voor dit en oralste in alle aspekte doen hulle die moeite om mense te kom stig en bemoedig en vooral in hulle huwelike ook, want hulle weet dit gaan vir die volgende generasie ook belangrik wees. Aan die Here al die glorie. Ek kan dit aanbeveel vir enige iemand en ons vat elke keer iemand nie som. Enige iemand wat nodig, wat die meer van Jesus in hulle lewe nodig het, het 'n Noma kamp nodig. Met hierdie video wil ek eintlik baie dankie sê aan Peer en Patsy. Hulle harte is ongelooflik. Hulle liefde vir God is unbelievable. Solangs vir die Noma kampe aangaan, is ek daar. Ja, ek beveel dit aan vir enige iemand en ek sal dit weer gaan doen en weer gaan doen en weer gaan doen. En ons hoop en glo en vertrou dat ons vir Noma 'n permanente huisie het. Binnekort. Peer, Patsy, ons love julle, julle is amazing. Moenie ophou nie. Solank as wat julle kan hou, sal ons kom en ons sal hulle bring. En dankie.